Rooi Voljoen wat aan die bal neem. Goeie. En net soos wat meneer nou deur praat, sit hulle daar rolmaal beweging aan die gang. Skeidsregter wat voordeel speel. Boysa spelers wat die wegrol nie en oor die doellijn wat duik. Oakdale, goeie begin. Kurt Toetsee. Uitstekende spel deur die Oakdale man is Sander wat hom lekker goed tref van hom hoog deur die palle sit. En dan Oakdale wat hulle voorhou dan op die posisie gaan staan. Agtergegooi deur HB Orendal, goed opgeneem. Goeie lyn staan en die rolmaal beweging wat aan die gang gesit word daar. Skeidsregter wat voordeel speel en dit is nie nodig nie want die boys wat oor die lyn val. Dis presies. Voorspelers wat die bal opsit vir Boysaai. Stadige bal, maar is effektief. Joan Noots, weer eens vir die voorspelers gee. Weer eens voorspeler rugby. Voorspeler rugby op sy lekkerste noue kans vir die achterlijn. Van Willing, wat een lang aangee gee vir die linkervleel. Jamil de Jong. Wat en dan is het die keer met die nomineerde deur. 4+1. Rooi Voljoen wat daar opgaan, geef van Marco Steyn wat aan die steelkant gebruik en dit is Marco Steyn wat oor die lijn is. Goeie beweging daar door die Oakdale manne. Raak geloop daar. Jan Ferreira, Kevin Zandre Conradi. Dit is sterk beweging door Kurt Kutsie in die middelveld. Kurt Kutsie trap daar in die linkerkant en soos wat hy kan hoor, opgewondenheid op die plaas, Oakdale onder die palen. Skitterende drie daar door Kurt Kutsie. Zandre Conradi wat dan nou een makkelijke skop het die keer en hy sit hem oor in die puntestand.